Goeiemôre op hierdie pragtige Woensdag. Mag die Here hier in die middel van die week vir jou 'n besondere dag gee van sy genade, sy nabyheid en sy blydskap in jou lewe. Ons kyk 'n bietjie na wat ons bely. En die volgende belydenis wat ons natuurlik maak, is die belydenis wat sê ons glo in die Heilige Gees. Nou as ons glo in die Heilige Gees, dan verstaan ons dat ons vol van die Heilige Gees moet lewe. Dat die Heilige Gees in sy volheid in ons lewe moet manifesteer. Een van die grootste en belangrike maniere vir jou om te weet of die Gees van God volkome beheer van jou lewe geneem het en of in jou lewe waar geword het wat Jesus sê in Johannes 8, dat strome van lewende water, Johannes 7, sal uit jou binneste vloei, en dit het hy gesê van die Gees wat ons sou ontvang. En een van die grootste tekens vir jou om te weet of die Heilige Gees geheel en al kontrole en beheer van jou lewe geneem het en jou toegerus het om sonde te weerstaan en in oorwinning te lewe, vind ons in Galasiërs 5 vers 22. Maar die vrug van die Gees, met ander woorde, as die Gees in my is, is daar 'n vrug. Hy sê, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Nou, jy besef dat elkeen van hierdie woorde is 'n boodskap op sy eie. En ek vra vir u om Galasiërs 5 vers 22 te vat en daar die 9 punte van die vrug van die Gees neer te skryf en 'n bietjie jou eie lewe daaraan te meet en te ondersoek en dalk vir jou 'n nuwe rigtingwyser op te stel rondom die groei van hierdie vrug in my lewe. Want hoor wat sê hy in Galasiërs 5 vers 24. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. En hier is die volgende teken vir jou. As daardie vleeslike hartstogte en begeerlikhede nog steeds sy hou vas op jou lewe het, kan dit beteken dat die Heilige Gees nog nie kontrole en beheer van jou volle lewe geneem het nie. Want hy sê in vers 25, as ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Ag, hier is 'n groot boodskap vir u. Die Heilige Gees verander mense hele lewe, jou uitkyk, jou reaksies. Die manier waarop jy praat, optree en reageer, word alles deur die Gees van God beheer en gedryf in jou lewe. Hy verheerlik Jesus in jou lewe. Hy hou jou in oorwinning. Hy sorg dat jy nie in depressie verval nie. Die Gees bring lewe. Ons lees ook dat die woord van die Here sê, as die Gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, in jou woon, dan sal hy ook jou sterflike liggaam lewendig maak. Hy gee krag. Hy gee oorwinning. Hy bring blydskap. Ag, is dit ons getuienis vandag? Dat ons vol is van die Heilige Gees. Pinkster Sondag, Pinkster Week, kom nader. In hierdie tyd wil ek u aanmoedig om jouself te ondersoek en gereed te maak en te sê, Here, ek verlang daarna om meer van die Heilige Gees en sy vrug en sy gawes in my lewe te ervaar. In Jesus' mooi naam. Amen.